Goeiedag, baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons is hier in die boek Spreuke besig op soek na wysheid vir hierdie lewe. Om in hierdie lewe beter besluite te neem, keuses uit te oefen en beter te leef. Kom ons gaan kyk, vandag se skrif Spreuke 11 vanaf vers 3 af. Hy sê, die opregtheid van 'n eerlike mens wys vir hulle die koers. Die valsheid van onbetroubare mense bring hulle ondergang. Hierdie skrifgedeelte praat iets vir my van, hoe neem ek besluite? En hy sê, as jy met opregtheid en eerlikheid en integriteit leef, dan neem jy besluite maklik en eenvoudig en jy leef daarby. Maar as jy oneerlik is, as jy daai agteraf conniving, scheming, as jy daai speletjie speel, hy sê, dan raak die lewe baie complicated. Dan moet jy onthou en is moeilik en besluite is kompleks, want daar's grys areas en al die goed. En dan sê hy, dit lei selfs tot jou ondergang. Hier is die vraag, wat dryf jou keuses en besluite? Jou eerlikheid en jou integriteit. Dan is het baie maklik. As jy banger is vir God, as banger vir mense, as jy weet die Here sien alles en hy weet alles wat jy doen en skryf en goed, dan neem jy maklik hy besluite met integriteit en met eerlikheid. Waar? As jou lewe vol duister is, oneerlik, scheming is, hy sê dit lei tot jou ondergang en verwoesting en jou lewe en besluite is altyd so deur mekaar. Is heel eenvoudig, kom ek en jy sê, laat my integriteit en my eerlikheid my lewe lei. En ek neem hierdie besluit en nou is my lewe eenvoudig, my lewe is lig, want ek leef met daai eerlikheid en daai integriteit. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, help ons om te weet ons leef voor U. U ken alles, U weet alles. Dat ons eerlik leef, opreg leef en met integriteit leef. Here, dan is die lewe eintlik eenvoudig, Here. Here, ons maak die lewe moeilik met ons sonde, met ons leuns, met ons geskiemere. Here, maak ons, help ons dat ons lewe voor U eenvoudig en opreg sal wees. Is my gebed in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.